Goeienaand Kruispad, wat een voorreg is dit nie vir ons om saam met julle te kuier vanaand nie. Dit gaan goed hier by die Steynse huis. Ons kap het flou. As jy nog nie ons Facebook page gelike het nie, wil ons jou aanmoedig, like ons Facebook page. As jy nog nie ons WhatsApps kry om te weet wanneer is ons regstreeks op of met watse projekte is ons besig nie, is jy welkom hier op ons WhatsApp lys te sit. Volg net die links hier onder in die comment section. Kry ons WhatsApp. Gaan like, subscribe by ons YouTube channel en sit die notifications aan as jy sien wanneer post ons nuwe video's. Ons doen goed vir die kinders, die tieners, vir almal wat deel is van die family. Ons waardeer julle, dankie dat julle inskakel van ver af en van nabij af die stad oorsee, waar ook al julle van af inskakel. Wat 'n voorreg, ons het 'n projek vandag begin met komberse. Ons het uitgevind ons het klompie ouens wat koud slaap in ons omgewing en ons het ook ons hele saal ingerig met klere wat ons opgehang het en gesorteer het en groot is wat ons alles gekry het, by julle wat so getrou bydra, dankie vir die ouens wat nou nog klere en goed aflaai. Julle is welkom om 'n kombers te borg en om af te laai by Herofield, by Edgewoodstraat 48, ons sal het versprei en sorg dat die nodige mense wat nood het in hierdie winter en hierdie tyd van corona, dat hulle dit kry, dat ons hulle kan help. Dis ons tyd om te skyn en kom ons skyn. So thanks dat julle ons inskakel. Ek wil net vanavond met julle 'n kort gedagte deel, en ek wil begin met 'n vraag, deur vir hierdie vraag te vra, het jou lewe betekenis? Jy sien, dis 'n belangrike vraag wat ek en jy onsself moet vra, want ons allemaal wil graag betekenisvol wees, ons wil voel ons lewe beteken iets, ons wil iets vir onsself beteken, ons wil iets vir die mense die naast aan ons beteken, ons wil vir die mense om ons en ons omgeving iets beteken, ons wil graag vir die wêreld iets beteken as ons kan. En 'n betekenislose lewe is net 'n lewe wat ons onsself nie eers wil indink nie. Nou ek het al twee kante ontmoet van mense. Mense sê my lewe is betekenisloos want ek het swaar groot geword. Ek is deur 'n klomp rowwe goed en nou is my lewe betekenisloos. Dan het ek ook ouens ontmoet wat goed groot geword het in 'n goeie omgewing wat op 'n punt bereik het wat hulle agterkom en my lewe beteken niks en my lewe is betekenisloos. Wat die punt wat ek eintlik probeer maak met dit is, daar's geen verskoning vir my en jou om te sê my lewe is betekenisloos nie. Dit is dalk 'n rede wat jy bied, maar dit beteken nie dis waar nie. En ek het al hierdie verhaal vertel, is van hierdie ware verhaal van hierdie twee seuns wat met 'n alkoholistpa groot geword het. En hierdie alkoholist, hierdie een seun het 'n groot sukses van sy lewe gemaak en die ander seun het maar net op straat 'n boemelaar geword. En 'n verslaggewer het by hierdie twee seuns gekom en vir die een gevra wat suksesvol is, hoe het jy dit reggekry om so suksesvol te wees? En hy het net gesê, as jy 'n pa soos ek gehad het, sou jy nie anders kon nie. En het na die ander seun toe gegaan, dieselfde vraag gevra, hoe het jy so gemors van jou lewe gemaak? En hy het gesê, as jy 'n pa soos ek gehad het, sou jy nie anders kon nie. Ons het allerhande verskonings in hierdie lewe. Maar die punt bly, maak nie saak wat jou verskoning is nie. Jy wil graag betekenisvol wees. En almal van ons soek betekenis. En as ek 'n betekenislose lewe leef, is dit soos om dood te wees. Om betekenisloos te wees, is om dood te wees. Dalk is jy 'n tiran en 'n boelie, en die feit dat jy doodgaan, beteken dalk vir iemand iets. Ek ken nie baie sulke gevalle nie, en teenoor ek nog nooit gehoor van so 'n geval, behalwe met Nero, in kerkgeskiedenis nie. Almal van ons wil graag iets beteken. En voel jy jou lewe beteken iets? Voel jy jou lewe beteken iets? Ons almal wil graag iets beteken. Nou ek werk met my hande en ek geniet het om met my hande te werk en ek beplan projekte en ek maak 'n opname van wat is alles nodig en ek kry al die gereedskap by mekaar. En dan handel ek die projek af en maak 'n ding, bou 'n bed, slaan 'n ceiling, bou 'n muur. Ek doen allerhande verskillende goeders met my hande. En ek het gereedskap vir dit nodig. En ek het 'n plan nodig. Jy sien, en God het hierdie aardbol geskape. En God het 'n plan op hierdie aarde. En hy kies om jou en my te gebruik. Om sy plan uit te voer op hierdie aardbol. Die enigste probleem waarmee ek en jy sit, is ons het ons eie vrye wil. En ons vertrou onsself meer as wat ons God vertrou. Ek weet beter vir my lewe as wat ek God wil vertrou, dat hy weet beter vir my lewe. Ek dink ek weet beter om betekenisvolheid in my eie lewe te kry, as wat ek glo God sal dit vir my doen. Dis 'n probleem. Jy sien die probleem met my en jou vrye wil is, en as jy oud genoeg is, sal jy weet, hierdie is waar,
is ons weet nie altyd wat ons wil hê nie. Partykeer weet ons, partykeer weet ons wat, partykeer dink ons ons weet waarin moet ek my tyd spandeer en my energie spandeer, my geld spandeer om iets te kry wat ek graag wil hê en dan kom ek agter, okay, maar dis toe nou nie so great as wat ek gedink het is nie. Het jy al plek bereik waar jy gedink het, ag ek voel net nie lekker nie en ek weet nie hoekom nie. Ek voel so 'n bietjie depressief. Ek voel so 'n bietjie betekenisloos. Het jy al sulke plekke bereik? Jy sien, dis wat gebeur as ons ons eie vrye wil volg en wat ons dink ons nodig het om betekenisvolheid te beleef. Anders as my hamer waarmee ek 'n projek aanpak, het ons 'n vrye wil. My hamer het nie 'n vrye wil nie. En my hamer bly net dood, solank as wat hy nie 'n spyker slaan nie. Maar ek kies wat ek met hom wil maak. Hy kies nie self nie. En anders as my hamer het ek en jy 'n vrye wil om te kan kies om onsself oor te gee aan Jesus Christus se leiding in ons lewe. Ten spyte van ons agtergrond en hoe ons groot geword het. En sodoende beleef ek en jy betekenisvolheid. En Jesus leer ons in Matteus 10, as jy dit wil gaan lees. Dis hoekom ek sê, ek wil net 'n vinnige gedagte vanaand met jou deel. Verduidelik hy vir ons hoe ek en jy betekenisvolheid in ons lewe kan bereik. Hy begin deur te sê, sy disippels, die mense wat hy gevolg het, hy het hulle hande opgelê en hy het vir hulle gebid en hulle het mag en krag gekry om uitvoering te gee aan sy plan vir die wêreld. Aan sy plan. Hulle het hom gevolg en toe gee hy vir hulle die tools, die gereedskap om te doen wat hulle nodig het om te doen. En hy sê toe vir hulle, moenie bang wees nie. Moenie bang wees dat jy jou lewe gaan verloor nie. Moenie eers iets saamvat nie. Gaan net en doen net wat ek vir jou sê. Kom buite uit jou eie vrye wil uit. Kom buite jouself en doen wat ek vir jou sê. En jy sal betekenisvolheid ontdek. Jy sal dit ontdek. Ek het 'n vriend wat nou die dag getuig het, hy sê, ek was uitgedaag om deel te wees van 'n uitreikprojek. En ek wou nie, want ek het beter idees gehad van wat ek graag met my tyd wou doen. En ek het gegaan teen my eie wil. En in die einde van die dag het ek agtergekom, dis waar die lewe gaan. Ek het agtergekom, ek is so bly ek was daar. Jy sien, en dis baie keer hoe ek en jy betekenisvolheid in ons lewe ontdek, wanneer ons buite onsself bereid is om daarvoor te soek. En in die einde van Matteus 10, as jy die hele Matteus 10 gaan lees, sê Jesus hierdie woorde, hy sê, hy wat sy lewe wil behou, jy wat sê, ek wil alles wat ek dink vir my, ek wil dit by mekaar hou, hy wat sy lewe wil behou, jy wat jou eie vrye wil dag na dag volg en besluit hoe jy wil leef, sal dit verloor. Dit is 'n waarborg wat Jesus ons gee, die een wat my en jou geskaap het. Hy sal dit verloor en hy wat sy lewe ter wille van my verloor, sal dit vind. Jy sien, as jy graag betekenisvolheid in jou lewe wil ontdek, volg Jesus. Besluit om hom te volg, besluit om sy opdrag te volg en buite jouself uit te klim. Die lewe wat jy wil bou, is om alles wat jy het, jou asem, jou wil, met alles wat God vir jou gegee het, jou energie, jou geld, jou talente, alles net te gebruik om jou te bevoordeel in hierdie lewe. As jy dit gaan doen, gaan jy nie betekenis in jou lewe ontdek nie. Maar as jy dit alles vat en dit gebruik op wat God se plan is vir die wêreld, sal jy betekenisvolheid ontdek. En dis die gedagte wat ek vanaand by jou wil los. Vra jy ooit, wat is my doel op aarde? Wat beteken ek regtig? Voel jy so nou en dan mismoedig? Dalk voel jy vanaand depressief. Dalk voel jy dis die moeite werd om selfmoord te pleeg, want ek beteken niks nie. Dan wil ek vir jou sê, kom bietjie buite jou kop. Kom buite jouself. Kom buite jouself. Ons almal het iets om te gee. Moenie vir jouself so lieg nie. Ons almal het energie. Solank as jy kan asemhaal, het jy tyd.
Ons allemaal het gaves en talente, verschillendes. Ons het allemaal om te gee. En als je wil betekenis in hierdie leven ontdek, ga je het nooit in jezelf ontdekken. Je gaat het buiten jezelf ontdekken. En Jesus sê vir ons waar om het buiten onszelf uit te deel. En hij geeft ons kanalen, plekken om het te doen, om het te kanaliseren en het te doen. En die kerk is een van hulle. Sy kerk is een van hulle. Beleef jij betekenisvolheid in je leven? Zo. Hoe beleef ik betekenis? Nummer 1, volg Jesus. Volg Jesus. Besluit om te volgen met je leven. Nummer 2, gebruik waarmee hij jou toerus om te dien. Je geld, je tijd, je talenten. En nummer 3, moet niet bang wees nie. Dalk sit jy vanavond en je voelt depressief. Dalk voel je jou leven beteken niks nie. Dalk denk je is nergens jy op pad nie. Dalk vrees je als gevolg van die hele story met COVID. Dalk is jou leven so terug aarde toe gerik dat alles wat je gehad het, het jy verloor. Volg Jesus. Gebruik wat je nou het. Al is het min. Al is het net 'n uur. Kom buiten jezelf. Je moet niet bang wees nie. Weet je wat so interessant van hierdie? Kom ons noem het nou maar een recept. Hij werkt andersom ook. Je kan maar nummer 1 doen. Moet niet bang wees nie. Begin bij. Moet niet bang wees nie. Besluit, ik ga niet bang wees nie. En dan begin je buiten jezelf leef. En weet je wie gaan je ontdek dan? Je gaan ontdek dat jy geskapen is om jezelf te gee. En je gaan niet anders kan. Alsof Jesus op die eind van die dag al die krediet daarvoor te gee nie. Jy gaan nie anders kan as om te besluit om hom te volg nie. Hoe ontdek ek betekenis in my leven? Buiten myself. Buiten myself. Neem my binnenkant nie. Jy sal betekenis ontdek, sodra jy buiten jezelf begin soek. Sal het nooit binnen jezelf ontdek nie. So mag jy besluit om buiten jezelf te beginnen zoeken. Want wanneer je buiten jezelf begint zoeken, gaan je zelf verbaasd staan over wat God dier jou kan doen. Kom eens bid saam. Ons sê, onze Vader, ons loof en ons prijs hier vanavond vir hierdie gedachte. Dank je dat ons weet dat die antwoord voor je leven alleen niet binnen in ons nie. Maar het lee in u in die richting wat u ons inwijs. Mag ons buiten onszelf beginnen leef. Mag ons onszelf verloon en u volg met alles in ons. Die een wat ons geskaap het. Here, mag ons u vertrou. Meer as wat ons onszelf vertrou. Mag elke ou wat vanavond hierdie video kyk, oortuig word deur dit te probeer en die vrug daarvan te beleef. Nie omdat ek so sê nie, maar dat hulle dit gaan uittoets en kyk of het werk. Vir enig iemand wat vanavond kyk wat het moeilik het, Here, vir mense wat op een plek sit van wanhoop, vir mense wat op een plek sit van depressie, vir mense wat vanavond op een plek sit van angstigheid en vrees, mag hulle dit wat hulle het aanwend en een antwoord buite hulle self soek en vind. Soos die woord sê, soek en ons sal vind in die naam van Jesus. Amen. Ons thanks dat julle ingeskakel het, dis ons voorreg om saam met julle te kuier. Hey, 'n lieflike aand verder, ons sien julle donderdag aand 8 uur. Donderdag aand 8 uur, moet dit nie mis nie, en sonoggend 9 uur. So geniet julle aand verder, mag die Here julle gebruik, mag hy deur julle werk, mag jy 'n lieflike nagrus beleef, oor en uit hier van die Steynse huis. Lekker aand.